Baie welkom by die aankondigings vir die week. Dis lekker dat jy hierna ook luister en dat jy sommer net in connect is met ons gemeente en met dit wat hier aangaan. So baie dankie daarvoor. Eerstens baie dankie vir almal wat bydraes gegee het vir die voedingsprojek. Dit loop baie mooi en die mense is ongelooflik dankbaar. Ek wil vir julle regtig dankie sê vir die ouens wat voorrade gee en wat 'n bydrae gegee het. Baie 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 dankie daarvoor. Maar kom ons ondersteun nog steeds die projek asseblief. Daar is nog steeds baie baie nood daar buitekant. So ons benodig maar nog voorrade en goedjies. Ek wil vra as julle deur die week dalk by die kerk verbykom, kom laai maar net 'n paar voorrade af asseblief. As julle op die dorp is, gaan laai maar daar by Cap 'n pakkie of twee af of julle kan 'n bydrae in die kerk se rekening ook inbetaal. Julle is meer as welkom om dit te doen. En dan dieselfde asem ook wil ek regtig vir julle die vrymoedigheid gee asseblief julle, as daar enige nood is, as daar regtig nood is by julle, laat weet. Stuur 'n boodskap, laat ons daar kan wees. Onthou laasweek se hele ding, ons is 'n huis, ons is 'n familie saam. So ons is hier vir mekaar. So praat asseblief as daar enige nood is. Julle is meer as welkom om te praat asseblief. En as julle dalk net my stem wil hoor en met die kinders wil gesels, kan julle dit ook doen. Bel en gesels asseblief. Dit sal baie lekker wees om van julle te hoor en dit sal 'n voorreg wees om vir julle te kan help ook as julle in nood is. So praat asseblief. Dan die ander ding is ook ons maandelikse bydraes. Baie baie dankie. Regtig ongelooflik baie dankie vir elkeen wat nog steeds bydra. Joh, julle, dis ongelooflik. Ek en Tannie Hannie het in die week gepraat en dis ongelooflik. Net ons gemeente se hart en ons gemeente se werking. Ek wil vir julle elkeen baie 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 dankie sê daarvoor. Dankie vir julle bydraes. Dit help met al die projekte waarby ons betrokke is ook nou in hierdie tyd. Baie baie dankie daarvoor. Vir die van julle wat dalk nog 'n bydrae wil gee, julle is meer as welkom. Die kerk se bankrekeninge is daar op die skermpie. Julle kan net daarin betaal. Dan maar net die kategese, maar net weer ons gaan aan met die kategese werk. So asseblief ouers, doen daai weekstukkies. Wat die senior kategese betref, ouens, ons gaan aan met ons boekies. Ek dink ons is by nommer 9. So die ouers asseblief, kyk maar dat die ouens daar deur die boekies werk. Asseblief, dit moenie soos huiswerk wees nie. Asseblief, dis nie die gedagte dat dit soos huiswerk is nie. Maar daai werkies help ons om daai geloofsgroei te doen. En ons gaan een van die dae gaan ons lekker begin met voice notes en met ook maar met kort klein videoklippies om net weer met julle bietjie te connect en met julle deur die lessies te gaan. Volgende week is Pinkster en ons beplan 'n lekker spesiale Pinkster ook vir julle wat op julle vlak gaan wees. So kyk uit daarvoor. Ons gaan vir julle die info deurgee. Vir ons volwassenes en ons gesinne. Ja, Pinkster is om die draai en ons het 'n baie lekker plan wat ons hierdie jaar gaan doen. Ons gaan saam met ons is klomp dominees op die dorp wat lekker saam die Pinkster gaan doen. Dominee Gawie, Dominee Leonet, Dominee Vaas van die VGK gemeente en Dominee Thomas van die Hervormers. Ons het elkeen so 'n stukkie wat ons vir julle voorberei uit Openbaring uit. Nou ek weet almal praat nou van die eindtye en sien die tekens van die tye en al die dinge raak. So ek dink hierdie stukkie of hierdie reeks van ons waar ons saam op pad mos gaan Pinkster hou, gaan baie baie lekker en baie spesiaal wees. So ons sal alles vir julle betyds deurgee en al die links en al die dinge vir julle, al die preke en al die goeders vir julle deurgee. Dit gaan ook maar in kort preekformate video's wees en dan ook of 'n klankgreep of 'n voice note wat ons sal stuur vir julle. Maar kyk uit daarvoor. Dit gaan baie lekker wees. En bid so lank asseblief. Bid vir ons dominees wat daarbey betrokke is. Ons gaan een van die dae gaan ons dit lekker saam shoot en saam skiet die videoklips daar by Moedergemeente. So asseblief bid vir ons daarvoor en ja, bid dat dit geseën sou wees. Bid dat die Here daardeur ook met ons sal kom praat. Dan maar net weer, ek het nou gesê by die senior kategese, vanaand het ons weer ons live erediens vir almal wat daarby wil inskakel. Julle is meer as welkom om dit te doen. So mooi week vir julle. Lekker week vir julle en vat ook die herfsuitdaging. Ek hoop julle die Lego uitdaging laasweek lekker gevat en julle kon bietjie met mense connect het. Maar vat die herfsblaar uitdaging hierdie week en ja, vertel jou storie. Deel jou storie as 'n herfsblaar hierdie tyd. Baie seën vir jou die week. Mooi bly. Tata.